Radio Sonder Grense kry dit weer reg om grense te verskuif. Vir die eerste keer in die geskiedenis van SA Radio neem ons 'n radiodrama op waar een aktrise in die studio sit en die res van die akteurs by hulle huise op hulle selfone. COVID-19 en lockdown keer nie vir RSG om radiodramas vir hulle luisteraars op te neem nie. The show must go on. Uit die pen van Lee Du Bell bring RSG vir julle op RSG en in die hoofstrekke. Wêreldwyd koronavirus gevalle steek die 9 miljoen kerk verby. Die direkteur-generaal van die WHO waarsku oor verdeeldheid en RSG is die eerste COVID-drama binnekort op die eter. Die SABC is 'n Afrikaanse radiostasie, RSG, maak binnekort geskiedenis wanneer die eerste radiodrama wat onder grendelomstandighede opgeneem is, uitgesaai word. Met slegs een akteur in die ateljee en die ander 6 op selfone by die huis, was die opname 'n interessante proses en uitsonderlike ervaring vir die betrokkenes. Skakel donderdag aan 2 Julie om 8:00 in by RSG vir radioteater wanneer Lee Du Bell se COVID-drama Krag die luggolwe tref. You have reached the emergency services call center. What's the nature of your emergency? You have to say something or else I can't assist you. Sien ek kom. Asom, ek moet asom kry. Ek sal die brandweer bel. Hulle sal iemand stuur om gou te kom help. Al die trokke is uit. Dis hoe dit nog elke aand is wanneer die nuwe lockdown begin het. Daar's bloed aan haar kop. Ambulance services, how may we assist you? Is my ma okay? Ek probeer haar bel, maar dit bly beset. Wat gaan aan? Is Elsa Venter, jou ma. Wat's fout? Dis die probleem, sy praat nie. Ek het nog nie 'n woord gehoor nadat sy geval het nie. As my afrigter hoor ek skop iets anders as 'n rugbybal, is ek my kontrak kwyt. Ouma, wat? Ek het nie 'n klou van rugby nie, maar Donnie kan enige tyd maar my span kom speel. Ek hou jou op hoogte. That's a wrap!